Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 7, aanbid die Skepper, vers 6 tot 12 Mei. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 4 vers 11. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg: Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang. Omdat U alles geskape het, deur U wil, het alles ontstaan en is dit geskep. Openbaring 4 vers 11. Ek lees weer. Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het, deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Kom ons toe maar met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n dag se les wat ons saam kan deurgaan en bespreek. Seën ons asseblief. En vandag sal les, soos u ons elke dag seën, ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag sal les. Baie dank dat u saam met ons inskakel. Ons is vandag by maandag 8 Mei. Aanbid die Skepper. Nou die les vra ons om te kyk Openbaring 14 vers 7. En dan word daar gevra, hoe sluit die eerste engelse boodskap af? Watter finale beroep doen hierdie oordeelsuur boodskap op ons? Dan sê die les, ons moet ook kyk na Jesaja 40 vers 26, Johannes 1 vers 1 tot 3 en Romeine 1 vers 20. Nou, kom ons lees net weer Openbaring 14 vers 7. Dit sê, en hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Dan Jesaja 40 vers 26 lees, Slaan julle oë op in die hoogste en kyk, wie het hierdie dinge geskape? Hy laat hulle leerskare uittrek volgens getal. Hy roep hulle allemaal by die naam, vanweer die grootheid van kragte en omdat hy sterk van vermoë is, daar word nie een gemis nie. Dan Johannes 1 vers 1 tot 3, In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. En dan Romeine 1 vers 20, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, namelijk sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Nou Openbaring 14 vers 7 is 'n wekroep aan die mens om terug te keer na die Skepper God, om die Skepper God te aanbid. En hierdie is 'n baie belangrike kwessie, veral in die wêreld vandag, waar wetenskaplikes en selfs ook Christelike mense die Christelike samelewing hierdie evolusie leer aanvaar het. Evolusie leer wat 'n aanval is op die Bybel en op die Christelike bestaan. Indien die evolusie leer waar sou wees, dan beteken dat ons geloof gebaseer is op 'n leuen. Dit is dus 'n baie ernstige kwessie. Hierdie laaste beroep op die mens, sy fondasie vind ons in Genesis. Wat is die fondasie? Aanbid hom wat die hemel en die aarde geskape het. En dit vind ons in Genesis in die heel eerste vers in die eerste boek, die boek Genesis sê, In die begin het God die hemel en die aarde geskape, Genesis 1 vers 1. En hierdie vorm die grondslag, die fondasie van die hele Bybel. Hierdie woord skep is die Hebreëse woord bara, is 'n werkwoord wat slegs op God van toepassing is. In die Bybelse Hebreëus is God al een wat kan bara. Dit is moeilik om God se almag te begryp. Maar as ons kyk na sy skepping, soos wat ons gelees het in hierdie teksvers, Romeine 1 vers 20, wat sê, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word. So, God se almag kan in sy skepping gesien word. As ons net na een voorbeeld gaan kyk, byvoorbeeld die son. Daar is meer energie wat die son in 1 sekonde, 1 enkele sekonde, afgee, as wat die wêreld, die mensdom, in sy ganse geskiedenis opgewek het. In 1 sekonde, meer as wat ons op die aarde nog ooit opgewek het.
Die son se deursnit is 1.3 miljoen kilometer. En daar kan 'n miljoen van ons planete van die aardes in hierdie son pas. En die son is natuurlik nou 'n ster, dis maar net een ster van minstens 100 miljard sterre wat in ons sonnestelsel is, ons Melkweg. En let op, ons Melkweg is maar een Melkweg wat 'n deel is van 17 ander wat in een rigting beweeg. Daar's ander groepe van Melkweg van miljoene wat in 'n ander rigting beweeg. Maar in ons Melkweg is daar hierdie ster, hierdie son wat die pistoolster genoem word. En hy genereer nou weer 10 miljoen maal meer energie as wat ons son genereer. En in daardie son kan daar 'n miljoen van ons sonne inpas. Dit gaan die mense verstand te bowe. Ons kan dit net nie begryp nie. Dit is te groot vir ons. Die skepping toon God se ongelooflike mag. Dit is nie net die skepende mag waarmee hy die hemel en die aarde tot stand gebring het nie, maar ook die mag en krag wat hy oor die eeue heen ten gunste van sy volk gebruik het. Hy is die God wat die wêreld tot stand gebring het, wat hier immer teenwoordig is en wat nooit sy aardse kinders sal versaak nie. Die vraag aan die einde van die dag lees soos volg. Let op die duiselwekkende omvang van die skepping en hoe nietig die mens in vergelyking daarmee is. Nietemin het Christus vir ons kom sterwe. Hoe bring hierdie geweldige kontras die volheid van Godse liefde duideliker na vore? En hierdie is 'n baie, baie goeie vraag. As 'n mens daaraan dink, Johannes 1 vers 1 sê, in die begin was die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alles wat ontstaan, het deur hom ontstaan. Sonder hom het die enig ontstaan wat ontstaan het. In Kolossense 1 vers 16 en 17, praat van Jesus waar het sê, alles wat ontstaan het deur hom en tot hom ontstaan. Sienlik of onsienlik, hy het alles geskape. En toch, hy wat vir die see gesê het, tot hier en nie verder nie, het homself so verneder, dat hy nie eers sy eie blaas kan beheer nie. Hy wat voedsel gee vir elke lewende wese in die heelal op tyd, het homself so verneder, dat hy nie eers sy hand by sy mond kan bring nie. Die vraag is, hoekom het hy dit gedoen? Hy het gedoen wat hy is lief vir jou, wat hy is lief vir my. Want hy kon nie net staan en kyk hoe ons verlore gaan nie. Maar hy het aard toe gekom een mens geword. En hy het nie net as een mens gelewe nie. Hy het nie net die koninkryk opgegee nie. Maar hy het my sonde las gedra op die kruis. Hy het daar gehang en sonde geword vir my. Wauw. Dank die Vader. Jesus het vir my gesterf. Maar hy het nie net gesterf en hy het opgestaan. Hy het die dood ook oorwin. En hy het opgevaar, hy tree vir ons in. En hy beloof nou aan ons die ewige lewe. Gryp het aan vandag met albei hande. Wat kan nie verloor? Kom ons uit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n pragtige les. Eer waar ons verstom staan wanneer ons kyk na u skepping. Verstom staan, Here, as ons besef hoe almagtig en groot u is en dat u dit alles opgegee het, mens geword het en in ons plek kom sterf het op die kruis. Ons sonde gedra het. Here, ons is u ewiglik dankbaar. Here, ons kan nie ten volle besef hierdie groot prys wat ons betaal is nie, maar ons harte roep uit. Dankie, Here, dat u vir ons so lief is. Help ons asseblief om in u voetspore te volg. Was ons skoon en reinig ons in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, julle sal ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.